Ek record hierdie ding nou 'n paar keer. Maar julle media wat so vir julle sulke vals goeters, jy weet, mee deel. Hou op luister na daai media. Wie het gesê die program na Amerika toe is 'n wit Afrikaner program? Wie het dit gesê? Want ek hier in Amerika ken dit nie, is dit nie. Dit is glad nie so. Dit staan nie so by ons bekend nie. Enige minderheidsgroep, of het sy jy kleurling is, Indiër is, whatever, jy kan aansoek doen. Jy kan aansoek doen. Wie het vir julle gesê julle mag nie aansoek doen nie? As jy in 'n area bly waar jou lewe elke dag 'n gevaar is, hoeveel van julle bly in die bende geweld areas? Hæ? Julle kan aansoek doen, julle kan julle kinders daar uitkry, julle kan julle kinders 'n toekoms gee. Ek het 3 kleurlingvriendinne daar in die Kaap wat aansoek gedoen het. Hulle het saam met my gewerk, hulle het my uitgevra en ek het vir hulle gesê, doen dit en dit. Hulle kinders gaan 'n toekoms hê. Hulle kinders gaan floreer. Hulle gaan soos ek 'n huis kan koop, 'n nuwe kar kan koop. Maar julle sit mos die label op die wit Afrikaner. Ooh, julle weet nie, julle weet net nie. Hulle hamer so op daai eerste klomp wat gekom het, dat julle die hele die prys daar aan die einde van die wedloop nie eens raak sien nie. Dit is nie 'n kleurding nie. Dit gaan oor jou veiligheid. As jy 'n minderheidsgroep is, dit gaan oor jou veiligheid. Dis waar dit gaan.